Now, well, from sensational stuff in our kitchen to an Afrikaans sensation, Joshua Nadirien is in our studio this morning. He started his career and he's still here this morning after performing two amazing songs. After the break, he's also performing again. His latest album, Wereld Binnen My. And Joshua is op ons show vanochtend. It's good om jou te zien. Het is lekker om je te kennen, man. Wanneer je muziek speelt, is het lyrisch en het is prachtig. Luister, in 2013 heb jij jouw eerste album gebracht. Ons is baie excited voor alles wat jij brengt. Die opwinding en die muziek zelf, hoe heb jij gegroeid van die tijd af tot nu toe? Maar ik denk, enige kunstenaar wat zelfs liedjes schrijft, of je zegt dat is dat 3 jaar voorbij gaan in je leven, is dat redelijk baie wat van. Dus ik denk, toen ik net begin het in die muziekbedrijf, was ik vreselijk schrijver dromen en hoe soos 'n kind te wees, jy weet. Want ek denk ons raak so vinnig groot, dat ons vergeet. En ek denk nog steeds ons moet soos kinders wees. Maar ek denk na 3 jaar en wat voorbij is en mens word bietjie groot en jy verantwoordelikhede raak meer en goeders, dan besef jy eindelijk, wel, as ek een ding kan doen wat in die afgelope 3 jaar vir my regtig iets beteken het, is dat ek het besef, dat as mens nie die moeilike goed met mekaar begin deel in die lewe nie, dan kan mens nie regtig iewers uitkom nie. En dit is eindelijk die thema van die wêreld binne my, is so dat ons elkeen, ek besef, ons elkeen het die wêreld binne ons wat niemand regtig ooit gaan verstaan of ken ten volle nie. Ek is so blij jy sê dit, is om vir iemand te vraag hoe gaan het, maar jy luister nie rarig oor wat het sê na dit nie. Precies. Die thema's van die albums is allemaal verskillend. Hoe kom jy met die thema's voor een dag? Ek weet ook, jy skryf van letterlijk die wêreld binnen jou. Dit is een baie lang vraag, lang tyd het jy. Ek sal gewinnig, my inspirasie lê in die natuur baie keer, so ek sal kyk na iets wat ek sien in die natuur en of my iets binnen my wakker maak. In hierdie geval was daar baie verskillende inspiraties gewees vir die thema's. En die hele album, soos die name van die liedjes, is ook landskappe, baie keer. Soos Stof en Sterre, of Hevels en Berge. Of Joshua Nadirien, soos jy jouself noem. Ja. So dit alles verwys na iets wat ek graag met mense wou deel, en dat ek het in die vorm van 'n landskap verduidelik. So Hevels en Berge het een stuk wat sê, dat as ons een pad saam met mekaar loop, sal die berge soos heuwels raak, en dan op die einde sal die heuwels soos gelyke grond raak. So dit is so of, ja, ek glo maar net, een mens moet regtig een pad met mense stap. Ja, mens moet eindelijk, vooral met jou ginsling mense, nee? Exactly. Ja, vooral. Listen, the songs in Afrikaans movies, ek het self jou soundtrack, wat ek gedownload het en gekoop het, vir altyd, en dan is dat belade verenkeling, wat dier iemand anders geskryf is, maar jy het om verwerk, wiekie. Is daar nog ander movies vir wie jy gaan skryf? Man, filmmuziek is voor mij een groot passie. Dat was een van mijn vakken toen ik geswat heb. Voor mij, mensen zullen ook weten dat mijn album luisteren is baie cinematic. Die muziek en goed. Dus so ik wil altijd een beeld neerlezen. So, om muziek en voor movies te doen is mijn groot passie. Ik is niet noodwendig de grootste liefdesliedjeskrijver. Dus so, dat is mij altijd de uitdaging. Want meeste vrienden gaan door liefdesstories. Maar dan lees ik gewoon een draaiboek en dan schrijf ik je liedje. Ja, op hierdie stadium is daar nie enige flieks wat ek nou voor iets skryf nie, maar ek wil definitief het weer doen. Ek denk ek het nou 3 gedoen, of 4 actually gedoen. Ja, ek het maar net 4 movie soundtracks gedoen, dis soos niks. Joshua Nadirien is in ons atelier, net na die break, wat gaan jy vir ons speel dan? Ek gaan vir julle 50 speel, dis my ma's liedjie, dit is 50 geworden. Jou ma's liedjie, wat kyk sy vandag? Wat sy naam? Ek hoop so, Isabella. Isabella, hallo ma. Hallo, ek is blij jy kyk net na die break. Joshua Nadirien is in ons atelier, hy speel vir ons nog liedjies, en die keer is sy ma's liedjie. Only you can be.